Landchamps Rats 2024, Ile de France. Ok, ek praat hier met Corneille. Hy gaan my meer vertel hoekom het hy Ile de France ingeskryf. Hoe lyk die hulle nommers? Ile de France die vorige keer gewen, hè? So kom ons kyk of hy hierdie keer een van hulle hom gaan deurtrek. Ons luister. Corneille, hoe lyk het? Goed om jou, Chippie. Nee, rustig. Mooi. Lekker Landchamps, nee. Ja, nee, kwaai. En dis daarom die laatste naweekie, anders het ons dalk met die... Ja, ek weet nie, snouplaus hier rondgeloop. Sê gaan bykie vir my, jy boer met Ile de France, nee? Ek wil eerste hoor, hoekom my Ile de France? Chippie, nee, ek het van ek begin het die Ile de France in my oog gevang, en ek het met een paar commerciële oeie begin, en toe het ek naar ons oorgegaan stoet toe, want ek wil my eie ramme teel, ja, en toe het alles uit voor en toe gegaan. En ek hou van die feit dat jy sê dat dit voor en toe gegaan, nee. Maar kyk, jy kom uit Amersfoort uit, nee. Nou, dit is ook nou nie die heel makkelijkste area nie. Nee, is bitter koud daar, is koud, ja. Ja, so jy mooi kyk wanneer jy skeer, nee. Ja, ja, maar sier veld is goed, is vlug. En sê gaan vir my, nee, ek moet even hier kyk, hulle het, want op al hierdie goede, hulle het hom nou al redelijk, hoe kan ek het stel, wat hulle die vleis, hulle hem nou al opgekap hier so, nee. Is jy happy met hoe hy uitgekom het? Ja, nee, ek denk, as hy te veel vet en goed nie, ek denk, lam met witter mooi, hy het mooi tot sy wat sam kom. En wat is vir jou lekker van die Ile de France sy vleis as soms? Kijk, ek denk sy vetverhouding en sy vleisverhouding is baie mooi. Ja. Ek as jy sien, hy is baie sappig, hy vleis, so. Ja, hier kan julle sien, hier is die, dit is daar soos hierdie wat my job baie sleg is, nee. Nee, ek denk die lam het baie mooi uitgekom, Chip, jy weet nie, jy kan hom proe en so. Hy is rarig baie goed, hoor, ek gaan gaan vir seconds hier so. Nee, enige tyd welkom, dankie. En sê gaan vir my, jy van die goed wat die ouwens my al gesê het van die Ile de France is dat hy baie vinnig gewig optel, so jy kom vinnig tot op slag, maar boet jy nie in op die smaak dan nie? Nee, ek denk sy smaak hou nog steeds goed met sy, met die vinnige groei en alles. Maar as ek om judge op hierdie ene wat net sout op het, nee, definitief, sy smaak hou. Nee, hy is verseker, hy is reg, hy lamp. Uitstekend. Corneille, dankie baie en sterkte met die bezigheid. Dankie, Chip, goed gaan, hoi. Right, so, dit is Corneille hier so. Landchamps 2024 Ile de France. As jylle belangstel op, want dan jylle kan nie goed by Pick n Pay kry, jylle kan by hulle uitkom, so jylle bestel direct by die boer, gaan op Landchamps website, as jylle specifiek by hom wil bestel, en jylle sy kontakbesonderhede en haar goeders kry. En onthou, hierdie bezigheid word ook gedoen dan Graaf Reinet in December. So, sal jylle dan daar so sien. Dis die van spuis af. Landchamps Rights 2024, aangebied deur Saai en Pick n Pay. Tot volgende keer. Groete. Dan moet ek jylle weer bezig hou vir die oomblik, want ons knoppie is nog weg. 1, 2, go. Stata.